Goeiemôre vriende en baie welkom by Verdenkings op hierdie maandagoggend, pragtige oggend hier by ons. En ja, begin van die week en ek hoop het mag vir jou 'n mooi week wees. Ons gaan voort met Kolosense 2 en ons is nou by vers 20. Julle het saam met Christus gesterwe en is dus dood vir die wettiese godsdienstige reëls van hierdie wêreld. Waarom lewe julle dan nog asof julle aan hierdie wêreld behoort? Waarom gehoorsaam julle allerhande voorskrifte soos, hieraan mag jy nie vat nie, daaraan mag jy nie jou mond sit nie, daaraan mag jy nie raak nie. Dit gaan alles oor dinge wat bedoel is om gebruik te word en te vergaan. En dit is maar net gebooie en leerstellings van mense. Hierdie leerstellings het wel 'n skyn van wysheid met hulle selfgemaakte godsdienst, danige nederigheid en streng beheersing van die liggaam. Maar dit het geen waarde vir die beteling van die sondige drifte nie. Vriende, ons lees tot sover, dis die einde van hoofstuk 2. Die reëls waaroor dit hier gegaan het, het baie te doen gehad met om rein te wees. En daarom mag jy in seker goed nie geraak het nie, want dit sou jou onrein maak. Paulus sê, hierdie goed is gebruiksartikels of sekere kosse wat ons rein maak is ons verbondenheid aan Christus, ons lewe in Christus en sekere reëls, sekere voorskrifte. Dit gaan ons nie help om die sonde te doen nie. Wat ons gaan help is ons verbondenheid aan Christus, die net al hoe meer aan hom vaste. So as jy begeer om heilig te lewe, as jy begeer om minder sonde te doen, dan gaan meer reëls en meer voorskrifte, en jy mag nie dit of jy mag nie dit nie, dit gaan jou nie help nie. Wat jou gaan help is Jesus, dat jy aan hom vaste, en net aan hom vaste. Mag ek en jy dit doen? Amen. Heer almagtige God, dankie dat ons nie gebind is deur al die voorskrifte nie, maar dat ons gebind is aan die Here Jesus Christus. En help ons. Hou ons vas, Here. En seën ons ook hierdie dag tot eer van U heilige naam. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê. Totsiens.